Welkom terug. Ons gesels môre met Johan Borcherds, die welvaartbestuurder by PSG Wealth Pretoria-Oos. En ons kyk spesifiek vandag oor die rentekoers in Suid-Afrika, Suid-Afrika se rentekoers en ook internasionaal. Goeiemôre Johan. Môre julle, is lekker om weer te wees. 75 basispunte, dis 7,5% wat die Reservebank ons opgesit het in die afgelope week. Het julle dit verwag? Ja, as jy mens kyk wat in die wêreld aangaan op die stadium en in Suid-Afrika spesifiek ook, dan ja, ek dink dit was almal te wagte geweest. Ek moet sê ons Reservebank was nog altyd baie oop met hulle beleid. Jy weet hulle kommunikeer goed. Ons weet goed wat hulle verwagtinge is en hulle doelwitte is. Hulle was nog altyd bietjie aan die konservatiewe kant. So ek dink nie iemand kan regtig sê hulle die rentekoersverhogings nie verwag nie. So dit was nogal te wagte gewees, ja. As ons nou kyk na die rentekoerse en ek weet gister in Amerika spesifiek is hulle weer op met 75 basispunte, maar hoe vergelyk ons rentekoers met die wêreld op hierdie stadium? Ja, ek dink die rentekoersverhogings is 'n wêreldwye tendens wat nou gebeur. Sedert hierdie begin van die jaar en veral sedert die uitbreek van die oorlog tussen Rusland en Oekraïne, het die ekonomiese omgewing wêreldwyd baie verander. Jy weet, inflasie het die hoogte ingeskiet. Jy weet, ons sien veral nou in Amerika spesifiek en ook in die eurozone is dit ongekende hoë inflasie wat hulle daar het, 7-8%, jy weet, waar hulle glad nie aan gewoond is nie. En die mens moet onthou dat die eerste metode om inflasie te beveg is rentekoersverhogings deur sentrale banke. So ja, dis iets wat wêreldwyd gebeur, nie net in Suid-Afrika nie. Soos wat inflasie wêreldwyd 'n probleem word of 'n probleem is, sal rentekoerse bly styg. Dis die metode van die monetêre owerhede om dit te bekamp. Dis eintlik nogal interessant. Mense dink jy lewe in 'n land wat redelik onafhanklik is en wat nie te veel geraak word deur internasionale gebeure nie. Dan gebeur so iets waar daar wêreldwyd inflasie is. Dis iets wat mense nie altyd besef nie, dat ons almal maar vas is aan mekaar, ons ekonomiese stelsel. Ja, die wêreld word kleiner, jy weet definitief soos wat alles meer geïntegreer word, meer handel tussen verskillende lande is. Jy weet, so jy kan, daar is eintlik geen land wat meer op 'n eiland is nie. Jy weet, selfs Amerika, wat die wêreld se grootste ekonomie is, word ook maar geraak deur goed wat in Rusland, China en elders in die wêreld gebeur. En vir alle lande soos Suid-Afrika wat 'n baie klein komponent van die wêreldekonomie is, soveel te meer. Jy weet, goed wat in die wêreld gebeur, het definitief maar invloed op ons. Sal definitief 'n effek hê. Maar nou praat jy van die interaksie tussen ekonomieë reg oor die aarde en dan begin mense dink aan goeder soos wisselkoers, mense begin dink aan invoer en uitvoer. En wisselkoers spesifiek, hoe affekteer die rentekoersverhoging dan die wisselkoers? Ja, ek dink om net weer terug te kom na die Reservebank toe, jy weet, ek dink hulle het nogal 'n moeilike werk met hulle uitdagende werk. Want onthou, hulle moet 'n klomp balle gelyktydig in die lug hou. Ja. Hulle moet kyk na die inflasie. Inflasie is hulle, ek wil amper sê, hulle primêre doelwit waarna hulle moet kyk. Hulle het 'n teiken inflasiekoers van sê maar 3-6% en hulle moet inflasie binne daai perke bestuur. En hulle kan dit doen deur rentekoerse te verhoog of te verlaag, maar hulle moet ook die oomblik as hulle dit doen, het dit definitief ook 'n invloed op die wisselkoers. En op ander goed, soos ekonomiese aktiwiteite en so. So daar gaan baie goed in, baie denke in en baie oorwegings in voordat hulle 'n rentekoersverhoging hoër of laer maak. In hierdie geval sien ons nou dat hulle prioriteit is om inflasie te bekamp. So hulle wil inflasie afkry. En dan ook as hulle die rentekoerse verhoog, dan kan dit positief wees vir die wisselkoers in die sin van dat daar meer geld na Suid-Afrika toe kan invloei, ja. Omdat mense beter opbrengstuie kry. So dit kan definitief positief wees vir die wisselkoers, maar mense moet ook onthou dat baie ander faktore die wisselkoers beïnvloed, soos byvoorbeeld hulpbronpryse ensovoorts. So wisselkoers word weer baie meer goed beïnvloed, nie net die rentekoers nie. Ek dink jy noem nou, jy weet hulle primêre doel is eintlik om te kyk na die inflasiekoers en ek dink dis so belangrik as mense land vat soos Zimbabwe byvoorbeeld waar die geld eintlik dan nou niks meer werd is nie omdat hulle heeltemal 'n weghol inflasiekoers het. Het die rentekoers ook 'n invloed op die aandelemark? Ja, definitief. Ons moet onthou dat aandelemarkte kyk altyd vooruit. So dit wat hulle dink wat in die toekoms gaan gebeur, verskonteer hulle terug na vandag toe en pas daarby aan. So in 'n stygende rentekoersomgewing gaan dit moeiliker ekonomiese omgewing wees. Mense gaan minder geld in jou sak hê. Maatskappywinste gaan waarskynlik daal in 'n moeiliker ekonomiese omgewing. As maatskappywinste daal, gaan aandelemarkte ook afkom, dan kom die waardasievlakke van maatskappye weer af. So
die hoë rentekoers is definitief oor die algemeen negatief vir aandelemarkte. Maar 'n mens moet onthou en dieselfde asem moet 'n mens by sê dat hierdie is noodsaaklik. Dit kan nie nie gedoen word nie. So 'n mens moet eerder 'n tydelike hoë rentekoersverhoging aanvaar. Eerder as wat jy 'n langtermyn inflasieprobleem het. So inflasie is baie moeiliker om inflasie oor die langtermyn af te kry as mens niks nou sou gedoen het nie. Ja. So definitief, jy weet, hoë rentekoerse is nou nie lekker nie, maar lekker, nie stadium nie. Ja, maar dit is noodsaaklik en dit is definitief die regte ding om te doen. So ek dink nie iemand kan die Reservebank se beleid wat hulle nou doen kritiseer nie. Maar, maar dink jy nou ons kan dalk as ons nou hierdie 0,75% verhoging aan meer werk by die stadium. Dink jy ons kan in die toekoms nog verhogings verwag? Ja, ek dink so. Ek dink die moeilike ekonomiese omgewing is nog nie verby nie. Ongelukkig sit ons nou met hierdie skiesing vir die Engels met hierdie wild card wat hy is, wat die oorlog tussen Rusland en Oekraïne is en die onsekerheid wat dit in die wêreld geskep het. Ons het gesien oliepryse het die hoogte ingeskiet. Jy weet, dit was onder andere een van die drywers van inflasie, nie net dit nie, maar onder andere dit. Sodat en mens weet nie wanneer gaan dit stop nie. Ja. Dit kan môre wees, dit kan oor maand wees, dit kan nog oor 'n jaar wees. So as 'n mens nou na die goed gaan kyk en mens sien waar inflasie huidiglik is, dan gaan dit waarskynlik nog 'n rukkie by ons wees en dan kan ons nog en die Reservebank het ook al gesê dat hulle baie gemaklik is om tot die einde van volgende jaar nog rentekoersverhogings weer te sit. So ek dink ons is nog vir 'n rukkie in vir rentekoersverhogings, ja. Is hierdie die hoogste wat die rentekoers nog was? Nee, dit voel dalk so. Dit voel so, ja. Want onthou, ons kom nou uit 'n tydperk uit van baie lae rentekoers, van 'n baie lae rentekoersomgewing. En ook in die COVID-tydperk het rentekoerse was baie afgedruk geweest. Maar as 'n mens teruggaan na die laat 90's toe, ek dink 1998 omtrent, toe was die prima uitleenkoers oor die 25% geweest, nee. So jy kan amper nie dink hoe was dit op daai stadium geweest nie. Hoe moeilik sou dit geweest het of was dit om skuld terug te betaal, nee. As jy rentekoers van 25% het, jy weet, hoe kom jy ooit voor? Hoe kom jy om jou skuld terug te betaal? Sal as 'n mens ooit weer daar kom, dis so half 'n Armageddon ding as mens nou daaraan dink, nee, die einde van jou finansiële wêreld daarvoor. Ja. Nee, ek dink nie so nie, want ek dink die wêreld het baie verander ook. As jy mens gaan kyk na daai tyd, jy weet, rentekoerse van 25%, inflasie van 9%, jy weet, ons is daarom nog nie heeltemal daar nie, maar ek dink ook die meer belangrike ding is dat die monetêre beleid wêreldwyd pas baie vinniger aan by veranderde omstandighede. So as enige land, nou ons sien nou Amerika of Suid-Afrika of wat ook al, as hulle 'n sekere tendens sien, dan neem hulle baie vinniger besluit om daarby aan te pas. Ah. En dit het eintlik gebeur sedert die 2008-2009 finansiële krisis wat daar was. Ah. Wêreldwye finansiële krisis. En ons het daar definitief gesien dat owerhede hulle monetêre beleid baie vinniger aanpas. Vinniger kan toepas, weet, om die skip weer in die regte rigting te draai. So ek dink nie ons sal daarom weer by daai hoë rentekoerse uitkom nie. Ek hoop werklik nie so nie. Wat beteken, ons praat nou van hierdie hoë rentekoers, maar wat beteken dit vir my, vir Pierre van die man op die straat? Wat beteken daai hoë rentekoers? Ja, ongelukkig nou weer, soos ek sê, vir die kort termyn is dit 'n meer 'n slegte ding, want ons almal het omtrent het skuld. Mm-hmm. Nee, so alles word nou duurder. Jy weet, jy het nie beheer oor jou huispaaiement nou of oor jou motorpaaiement of alles nie. Ek meen dit gaan volgende maand gaan dit duurder wees. Jou paaiement wat afgaan gaan duurder wees. Ja. Jou salaris word nie noodwendig daarbey aangepas nie. So dit beteken jy het minder spandeerbare inkomste. So dis definitief moeiliker, is moeiliker omstandighede. Jy gaan minder geld in jou sak hê om op luksere of om lewensstandaard te spandeer. Is baie minder. So dit is vir die oor die algemeen is dit negatief. Maar mens moet twee goed onthou, daar is mense ook, byvoorbeeld afgetredenes wat weer afhanklik is van die spaargeld, die rente op hulle spaargeld. Dis reg. Vir hulle is dit weer 'n bietjie meer positief, want hulle kry nou hoë rente op hulle, jy weet, op hulle goed. Hulle het nou die afgelope tyd het hulle baie swaar getrek toe rentekoerse baie afgedruk was. So hulle is bietjie in 'n beter posisie, maar ek dink die belangrikste ding is 'n mens moet onthou dat hierdie die regte stap is nou. Ja. Ek meen dit is, jy weet, dis 'n korttermyn hou wat jy op die neus vat om langtermyn in 'n beter posisie te wees. Definitief. Jy praat daarvan dat mense dalk positief ook moet sien. Hoe kan 'n mens dit positief sien? Hoe kan 'n mens hierdie rentekoersverhoging op 'n ander manier sien as net skuld wat my seer maak? Ja, ek dink 'n mens moet dit daar sien dat jy, kom ons sê, jy het nou
seer voet. Daar is iets fout in jou voet. Jy kan nou lank met die voet loop, hy gaan al waarskynlik erger word. Hy gaan jou meer probleme gee. Later loop jy krippel, dan gaan dit jou heup begin beïnvloed. Dan meen jy gaan baie meer neeweffekte van dit hê. Maar gaan eerder nou, kry die operasie, kry 6 weke swaar met die steek en alles en kry jou voet reg. Maak die probleem nou reg. Maak die probleem nou reg. En dis presies, ek dink dis die ingesteldheid wat mense nou moet hê, is dat hierdie is die regte ding om nou te doen en kom oor. En ek dink die belangrike ding ook om te onthou is alles gaan verby. Jy weet, as 'n mens gaan kyk in die verlede, COVID, wat nou onlangs was, gaan verby. 2008, 2009, finansiële krisis, gaan verby. 9/11, toe die vliegtuig in die geboue vastgevlieg het en aandelemarkte en daai gesorgeerde gebeurtenisse. Ja, dit gaan weer verby gaan. Hierdie gaan ook weer verby gaan. Ons weet nog net nie wanneer nie, as gevolg van die oorlog wat dit bietjie moeiliker maak, maar dit gaan ook weer verby gaan. Ja, so, maar moet ek nou my rentekoers vasmaak, net so vinnig? Is 'n moeilike vraag. Dit gaan waarskynlik gaan rentekoerse nog vir 'n rukkie hoog bly, soos ons gesê het. Maar ek dink dit gaan afhang van die termyn en die koers wat jy by jou bank kan kry, hoe lank jy dit wil vasmaak. Maar ek wil amper bietjie meer aan die positiewe kant wees en sê oor ek hoop en glo dit gaan gouer verander, gouer beter word. So ek sal waarskynlik nie rentekoerse nou vasmaak nie. En glo dit gaan gouer as later weer begin daal. As mense julle wil kontak, hoekom kry mense julle nie hande? Dis baie maklik. Jou posadres is johan@psg.co.za. So hulle kan enige tyd kontak, ons sal graag wil help. Lekker, baie dankie. Nou ja, dit was dan Johan Borcherds van PSG Wealth Pretoria-Oos. En as jy graag wil hê hulle moet 'n bietjie die meer geheel beeld bietjie beter vir jou verduidelik, is hulle geaffilieer van die PSG Consult Groep, hulle is 'n gemagtigde finansiële diensverskaffer. Stuur gerus 'n e-pos aan johan@psg.co.za vir meer inligting. Johan@psg.co.za. Baie dankie Johan en ons sien uit daarna om weer te kom kuier met jou volgende keer. Dankie, dit was lekker.